look at you, my whole life falls in line. I prayed for you before I called you mine. Why? Can't believe it's true. Sometimes, oh, I can't believe it's true. I get to love you. It's the best thing that I'll ever do. I get to love you. It's a promise I'm making to you. Whatever may come, your heart I will choose. Forever I'm yours. So we are friends with the bride and groom, and my husband is a groomsman. I just love each other, eh? Every day. Yeah, every day. That's an important thing, I think, yeah. Hello, how are you? Fine, and you? All right. Hi. Hi. It changes who I am. Hello. I am undone. No. Nothing God wants again. Why can't believe it's true? Oh, I get to love you. It's the best thing that I'll ever do. I get to love you. It's a promise I'm making to you. Whatever may come, your heart I will choose. Forever I'm yours, forever I do. I get to love you. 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 They say love is a journey, a promise that I'll never leave. When it's too heavy to carry, remember this moment with me. I get to love you. I get to love. My hart klop nou so. Sit aan die, die papiertjies aan. Ons almal se harte klop. Die mikrofoon aan. Ja. Nee. Oeh, vrienden en familie, baie baie welkom by hierdie wonderlike dag. Claudia en Louis het het recht gekry om ons allemaal vandag hier in die prachtig majestueuse wolkberge op hierdie besonderse plaas Jericho Halt, wat slechts oorskry word vandag deur die beeldskoonheid van Claudia en die vorstige trots van Louis by mekaar te bring vir die geleentheid van groot vreugde en 'n rede vir feestviering. 'N Proses van beplanning en organisasie wat so bietjie meer as 'n jaar gelede deur Louis na 'n paar maal se uitstel, ons, ek en Lizelle het partymaal gewonder of het gaan lei na afstel, afgeskop en aan die gang gesit is met 'n skattejagtoer vir Claudia
deur ons omgewing en dorp en eindelijk die berg op, tot hier op diezelfde plaas waar ons nou is, wat ja, werkelijk deur die sprankelende Claudia vandag oortree word, en waar hy haar toe gevra het om met hom te trou. Hier waar hy trots verlief op sy knie gegaan het en haar hart oorspoel het met diezelfde verliefdheid wat hulle ook ervaar het toe hulle in die verwarrend boudende studente daar ontmoet het en sy ja gesê het met 'n vlinder fladdering in haar wese. En so is nog 'n sirkel van die sirkelloopbaan van die lewe vandag hier voltooi. Nou kan ons die sprookie ook afsluit met dieselfde sprookiesverhaal afsluiting van And They Lived Happily Ever After, wat ons natuurlik vir julle toewens, maar as ons die afsluiting moet interpreteer dat julle dieselfde vir mekaar moet voel vir die volgende 50 plus jaar soos jylle vandag en by die voorafgenoemde geleenthede gevoel het, sal dit lei tot 'n uiters onaanvaarbare situasie. Wie sal dit kan hou om in daardie hoogs opgewegte toestand te kan leef vir selfs net 'n paar jaar? Wat sal word van jylle werk, jylle eetlus en slaap en vriendskappe, of van jylle dit wat Claudia so van my en Talia afsweer? Nee, babas en kinders. Nee, nee, nee. Louis en Claudia, niemand buiten julle self in geen instantie kan julle self as getrouwd verklaar nie. Julle het dit vandag hier begin deur julle beloftes wat julle aan mekaar gemaak het, deur dit te spreek voor julle familie en vriende. En jylle sal dit voortdurend doen in die dae en jare wat voorlê, waar jylle saam as een eenheid die bittersoet van die lewe leef. Elke liefdevolle optrede en elke sagte woord teenoor mekaar sal 'n bevestiging wees van wat jylle vandag hier geskep het. Mag dit vir jylle 'n vreugdevolle en liefdevolle ondervinding wees om jylself voortdurend getrou te verklaar. Dis dus met vreugde in my hart dat ek julle van die begin van tyd af kan verklaar as Louis, man vir Claudia, en Claudia, vrou vir Louis. Julle kan nou julle huwelik seën met 'n hartlike soen. Louis, you may kiss the bride. Dames en heren, dis vir my 'n voorreg om aan julle bekend te stel my oudste seun en nietste dogter, meneer en mevrou Doei en Claudia Pina. Kijkers, my naam is Effie Labuskaghni, ek is Louis se vriend. Louis en Claudia, julle het 'n fantastiese troue, baie geluk en baie liefde van my en Sadie af. Ek is Jaco Verster, ek is vriend van Louis en Claudia en ek wil julle altyd 'n baie baie geseënde huwelik toewens en ek is baie bly ek kon hierdie dag saam met julle deel en bring altyd die beste uit mekaar uit. Baie baie sterks. Niel is die man. Ek is van Zanina, 'n goeie vriend van Louis. En ook so van Claudia en ek kon net julle sê, het was 'n baie mooi trou gewees en alles van die beste vir julle twee en mag het 'n baie lekker tyd saam wees vir julle. I like to party. Wil net vir julle twee sê, baie lief vir julle en baie geluk met die groot dag. Louis, baie baie geluk met julle troue, het is wonderlik, baie dankie dat ons 'n deel daarvan kan wees. Ek wens vir julle baie baie jare van liefde, vreugde en geluk toe. Dis awesome. Julle twee is awesome, ons is baie lief vir julle. Ek weet julle gaan mekaar nog baie gelukkig maak. Baie baie geluk weer eens met julle huwelik en geniet mekaar, geniet elke oomblik. Just want to say, I wish you guys the best. You know, and if you guys ever need anything, you know what I'm talking about, you just give me a call and we make it happen. Louis, nou, baie geluk hoor. Opa? Oh, he's emotional.